Goeiemôre vriende en baie welkom by vanoggend se oordeenking. En vandag wil ek 'n bietjie met julle praat oor vreugde. Nou wanneer ek hierdie woord vreugde noem, klink dit eintlik so 'n bietjie verspot wanneer dit oor my lippe genoem word, want in hierdie tyd kan ons tereg vra, wat het ons om oor bly te wees? Die wêreld is in die wurggreep van 'n virus. 'n Klomp mense sterf, ander mense kry die virus en genadiglik sterf nie. En as gevolg van die groot ekonomiese druk wat reg oor die wêreld beleef word, is daar 'n groot klomp mense wat hulle werk verloor of wat dalk selfs verlagings in hulle salaris ervaar. En in die midde van hierdie wêreldkrisis waarin ons onsself bevind, kan 'n mens tereg vra, maar hoekom vreugde? En hoekom enigsins praat oor vreugde? Is daar enigsins iets waaroor ek en jy bly kan wees? Nou wat baie interessant is dat wanneer 'n mens in die Nuwe Testament gaan kyk, is daar 'n persoon met die naam Paulus. Nou Paulus het 'n baie besondere brief geskryf vir 'n groepie gelowiges in die stad Filippi, die Griekse stad of die Macedoniese stad, soos dit in daardie tyd bekend gestaan het, van Filippi. En hierdie brief staan eintlik bekend as Paulus se vreugdebrief, want woorde wat met vreugde en met blydskap te doen het, kom nie minder nie as 16 keer in hierdie baie kort brief van 4 hoofstukke voor. En wat nog meer merkwaardig is dat Paulus nie oor vreugde praat wanneer hy op 'n gemaklike plek in sy lewe is, of wanneer alles met hom goed gaan, of wanneer hy agteroor op sy stoep met 'n koppie tee kan sit en die lewe kan vier nie. Nee, Paulus praat oor vreugde in hierdie brief wanneer hy in gevangenskap is. Nou om in 'n Romeinse tronk te wees, was glad nie dieselfde as soos om in ons moderne tronke te wees nie. Jy het nie in 'n sel geslaap met 3 etes 'n dag en 'n warm stort nie. 'n Sel of 'n tronk in daardie tyd was eintlik 'n plek waar jy gelos is om dood te gaan. As jy nie vriende of familie gehad het wat bedags vir jou kos kon inbring in die tronke nie, het jy dood gegaan van die honger. So om in 'n Romeinse tronk te wees, was nie kinderspeletjies nie. Dit was regtig swaar kry wat elkeen van die mense in daardie tronke aan hulle lywe kon ervaar. En dis juis in die midde van gevangenskap, Romeinse gevangenskap, waar Paulus 16 keer in 'n baie kort brief praat oor blydskap. Nou hoe kan Paulus praat oor blydskap terwyl hy eintlik die dood in die gesig staar? Paulus sê dat op een of ander wonderbaarlike manier kan ons vreugde ervaar in Christus. Hy sê eintlik dat die realiteit wat daar rondom hom is, baie kleiner is as die groter werklikheid van Jesus Christus se teenwoordigheid in sy lewe. Dis die eerste ding wat Paulus sê. Maar Paulus wys ook vir ons dat ons vreugde op 'n ander manier kan ervaar. En hy sê dit vir ons in Filippense 1 vers 24. Ek is in 'n tweestryd. Ek verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is verreweg die beste. Maar in julle belang is dit noodsaakliker dat ek bly lewe. Omdat ek hiervan oortuig is, weet ek dat ek sal bly. Ja, vir julle almal behoue sal bly, sodat julle kan toeneem in geloof en blydskap in julle geloof kan hê. As ek weer by julle kom, sal julle oorvloedige rede hê om Christus Jesus oor my te prys. Wat wys Paulus vir ons hier? Paulus wys vir ons hier dat ons 'n vreugde kan ervaar wat alle verstand te bowe gaan, die oomblik wanneer ons die vergrootglas wegneem van ons eie swaar omstandighede af en ander mense in ag neem. Die oomblik wanneer ons ophou fokus op myself en dit wat ek ervaar in hierdie moeilike tyd en hoe verskriklik swaar dit met my gaan, en wanneer ek vir 'n oomblik fokus op iemand anders en hoe dit met hulle gaan, eers dan kan ek ietsie begin ervaar van 'n vreugde wat alle verstand te bowe gaan. En dit is die vreugde wat ek bid, ek kan kry en jy ook kan kry in hierdie baie moeilike tyd. En dit is nie 'n naïewe vreugde waarvoor ek bid nie, dit is nie 'n vreugde waarvoor ek bid dat ons almal ewe skielik ons omstandighede nou maar net blaatant moet vergeet en met oogklappe moet rondloop en nie ons omstandighede moet raak sien nie. Dis glad nie waarvoor ek bid nie. Ek bid vir daai vreugde wat alle verstand te bowe gaan, die vreugde wat ek en jy kan hê in Jesus Christus, en die vreugde wat ons kan hê, die oomblik wanneer ons die vergrootglas wegvat van ons eie omstandighede af, en 'n bietjie oor die heining loer,
en na ander se omstandighede kyk en uit kan reik na ander toe. In 'n sekere sin sê Paulus vir ons, vreugde is om uit te giet van onsself af na ander toe, om liefde te kan leef teenoor ander. Mag jy in hierdie moeilike tyd vreugde ervaar wat alle verstand te bowe gaan, deur uit te giet, deur liefde te leef. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelvader, baie dankie vir 'n nuwe dag. Dankie dat ons in U weë kan wandel en in U ritme kan stap. Vader, ons wil vra dat U ons sal lei in hierdie dag, dat ons 'n vreugde sal ervaar wat alle verstand te bowe gaan, 'n vreugde wat net U vir ons kan gee. Ons kan dit nie uit onsself uitkry nie. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. 'n Mooi dag vir elkeen verder. Gaan in sy vrede.